Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is mos besig hier met Romeine en Romeine 8, seker die mees powerfulste hoofstuk in die hele Bybel, van vol van die Gees en net die beloftes en alles sal ten goede meewerk en ons roep uit Abba Vader, hoor vandag se belofte weer. Romeine 8:31 sê, wat sal ons dan van al hierdie wonderlike dinge kan sê? As God aan ons kant is, wie kan ooit teen ons wees? Ja, en die antwoord is, die hele wêreld kan teen jou wees, die duiwel kan teen jou wees, omstandighede kan teen jou wees, 'n land, 'n regering, ekonomie, miljoene goed kan teen jou wees, en as God vir jou is, kan jy deur enigiets werk, kan jy oorwinnaar ander kant uitstap, het jy iets van 'n ewige lewe binne in jou, 'n ewige vreugde, 'n ewige blydskap binne in jou. Jesus se woorde, né? Die hele wêreld is teen hom. Almal vervolg hom. Hulle wil hom doodmaak. Die skare skree teen hom, teen hom. Maar hy sit sy lewe in die hand van die Vader. En vandag sit hy op die ereplek, die naam bo elke naam, en die magtige Jesus Christus wat die hele wêreld kan red. So, hier is vir jou belofte. Dalk voel jy die hele wêreld teen jou. Dalk voel jy niks werk uit nie. Dalk voel jy die lewe is hard en rof en onregverdig. Byt vas. Hy sê, as ek vir jou is, wie kan teen jou wees? Langtermyn gaan die goed uitwerk. Langtermyn kom die beloftes in plek. Langtermyn werk God se planne, God se beheer oor jou lewe uit. Gee jou lewe net in sy hande. Kom ek en jy bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die beloftes. As u vir ons is, wie en wat kan teen ons wees? Dankie daarvoor, Here. En al beleef ons die aanslae en die aanvalle, en al kom die aanvalle van alle rigtings en kante af, as u vir my is, kan ek deur dit gaan, ek kan oorleef, ek kan sterker, wyser uitkom, ek kan gevul wees met die krag en die liefde. Dankie daarvoor, Here. Ek bid dit vandag vir mense, om hierdie geloof te vat, hierdie belofte te vat. God is vir my. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.